Die rooi akkers met blinkers in. Eendag was daar 'n dogtertjie. Haar naam was Lisa. Lisa het die mooiste rooi lang hare gehad. Die jaar gaan Lisa na Grat 1 toe. Daar is 'n groot akkerboom in die agste jaard met die mooiste bomeuis daarin. Sy het vir haar pappa gehelp om die bomeuis te bou. Vandag is dit die eerste dag van skool en sy is maar pang en 'n bietjie skrikkerig maar tog opgewonde vir al die nuwe maatjies wat sy die jaar gaan maak. Sy het by die groot deure van die skool ingestap. Sy kyk terug en haar mamma en pappa waai vir haar. Almal is nou op pad na die groot saal toe. Op pad soem toe het sy opgelet dat sy die enigste Dogtertjie is met rooi hare. By haar voorskooltjie was daar nog 'n dogtertjie ook met rooi hare en 'n seentjie en hy het sommer sproete ook op sy gesiggie gehad. Soos sy verby al die kinders stap, staar almal vir haar. Party sê: "Wow, kyk daai meisie se hare." Ander sê weer: "Sis, rooi hare." Eeu. Haha haha. Lag hulle dan. Vinnig, vinnig het haar glimlag verdwyn wat sy op haar gesig gehad het. Sy het sommer baie hartseer gevoel. Sy kan nie help sye drooi hare nie. En hoekom sal hulle haar spot oor iets soos dit? Sy hou baie van haar rooi hare. Sy het maar weggekruip in die badkamer, pauses en daar haar broodjie geëet. Sy sien die kans dat almal wat verby haar stap Haar sou moet spot nie of iets moet sê oor haar hare nie. Ai, ek het so gehoop ek gaan sommer vinnig maatjies maak. Nou spot hulle vir my. Die dag het so aangegaan en sy kon nie wag dat die klok moes lui vir huis toe gaan tyd nie. Gelukkig het sy sommer naby die skool gebly. Sy mo net af in die straat stap. Haar mamma wag altyd vir haar by die voorhekkie van hul huis. Dis sy haar mamma sien, gee sy vir haar mamma is stywe druk. Haar mamma het gesien iets pla. Sy het vir haar gevra, "Wat pla jou?" "Ai mamma, daar het nou al klomp daar verbygegaan en ek het gehoop ek sou darm nou al 'n maatjie gehad het en die kinders bly my net spot." Haar mamma het vir haar gesê, "Ai my kind, jy moet jou nie steur aan hulle nie." Voor jy sien, gaan jy sommer 'n klomp maatjies maak en dan gaan jy gou-gou vergeet van die potterry. Sy was so bly as sy by die huis gekom het, want dan kan sy in haar mooi groot bomeus gaan speel met al haar beertjie maatjies. Dan vergeet sy sommer vinnig vinnig van die dag. So sy stap na haar bomeus, sien sy klomp akkers op die grond. Sy tel hulle op en sien 'n groot rooi akker, maar hy het 'n klein kraakie in. Dis naaks. Dis die eerste keer wat sy rooi akkers sien. Wow, dis dan pragtig. Sy kan nie ophou kyk daarna nie. Sy kyk rondom haar en sien nog twee groot akkers wat agter die blaartjie wegkruip. Hulle het ook kraakies op hulle. Hulle is helder rooi. Sjoh, dit staan pragtig. Sy sit dit in haar sak en klim met die trappies op tot bo in haar bomehuis. Lisa maak die deurtjie oop. Sy het 3 beertjie maatjies. Hulle elk sit op 'n klein stoeltjie voor 'n klein tafeltjie. Sy sit die 3 akkers op die tafel neer waar al haar beertjie maatjies sit en wag vir haar. Dadelik groet sy vir hulle. Hallo beertjies en gee dan 'n groot drukkie vir elkeen. Daar is 'n olifantpeertjie, 'n leeubeertjie en 'n zebrabeertjie. Dan maak sy allerlei speelgoedies op en gesels met haar beertjies. Mamma bring altyd vir haar die lekkerste broodjies, koekies en koeldrank. Dan eet sy dit saam met haar speelgoedmaatjies. Sy gooi vir hulle almal koeldrank in klein speelspeelkoppies. En sit vir elkeen 'n happie broodjie in die speel speelboortjies. Elke dag soos sy praat en speel met haar beertjies, dink sy altyd hardop. Ek wens julle kon wakker word en dan kon jullie lekker saam met my gespeel het. Dis glad nie lekker om heeldag met myself te praat nie. Ek het niks maatjies hier by die skool nie. Ai. Ek wens julle kan saam met my skool toe gegaan het. Dan kon julle my maatjies gewees het. Sy kan ure lank so in haar boomhuis speel. Mamma het haar kom roep van die wind het baie erg begin waai. Die boomhuis het sommer begin beweeg soos die wind die takke waai. Die boekies het van die boekrak afgeval en die akkers beweeg op die tafel. Hulle rol links en dan rol hulle regs en dan links en regs. Sy staan op en sê: "Oké, okay, baie al my beertjie maatjies, sien julle môre." Sy draai om en loop uit en klim versigtig by die trappies af. "Sjoh, die wind waai so erg. Sy kan nie voor haar sien nie. Haar hare waai in haar gesig. Haar mamma hou haar hand styf vas, want jene die wind waai net te sterk." Die volgende oggend raak Lisa opgewonde wakker. Sy het onthou van haar akkers in die bomehuis. Sy het besluit sy gaan gou vinnig daar 'n draai maak voor sy moet skool toe gaan. Sy wil die drie akkers vir haar mamma en pappa wys. So sy stap na die bomehuis, hoor sy 'n gesels. Sy luister mooi en dink, "Maar dit kom dan nou van die bomehuis af." "Wes in my bomehuis," skree sy hard. "Kom dadelik uit!" skielik hoor die stemme op met praat sy klim vinnig op met die trappies en maak die deur oop sy gaan in en toe sien sy maar beertjies is weg niemand sit om die tafel meer nie al wat sy sien is blinkers oral waar sy kyk die rooi akkers het seker van die tafel afgeval en oopgebreek hulle het mos klein kraakies ingehaat onthou sy Die hele huisie is vol rooi blinkers. Die wind het laasnag so erg gewaaai dat haar huisie nou oomtrent deurmekaar is. Sy tel die boeke wat van die rakkie afgeval het op en sy sit dit op die tafel. Die stoeltjies het ook omgeval. Sy tel dit ook op en skuif dit weer onder die tafeltjie in. Dis vreemd. Ek het dan stemme gehoor wat uit die huisie uitgekom het. Toe sien sy die venster aan die agterkant van die bomehuis is oop. Sy loer deur die venster en sy kan nie haar oë glo nie. Sy sien haar 3 beertjies maatjies wat in die boom sit op die tak en hulle kyk vir haar. Hulle beweeg. Hulle praat. "Hallo Lisa," sê Olifant. Sy skrik so groot sy kan nie 'n woord uit haar mond uitkrui nie, "Maar hoe? Wat? Hoe wat julle praat?" Sy maak die vensters vinnig vinnig toe en kruip agter die deur weg. Lisa sit doodstil. Sy kan nie glo nie. Sy wonder droomsy dan nou. Sy sien hoe die venster stadig oopgaan en haar drie beertjie maatjies klim versigtig deur die venster. Moet nie bang wees nie, sê Leo. Maar hoe is dit moontlik, sê Lisa? Hulle is vol van die rooi blinkers. Zebra vertel haar wat hy dink gebeur het. Toe die wind so erg gewaai het, het ons van ons stoeltjies afgeval op die grond. Die rooi akkerneute het ook op die grond geval, maar hulle het oopgegaan en die rooi blinkers het uitgewaaï. Die hele huis was vol blinkers oral waar jy kyk. En toe skielik kon ons net begin praat en beweeg. Ons was so bly, want nou kan ons saam met jou speel. "Yay!" skree Lisa. "Nou kan ons lekker saam gesels. Ek het 'n plan. Ek gaan gou vinnig my rugsak gaan haal, dan gaan ek vir julle saam skool toe vat. Dan hoef ek nie vandag alleen te wees nie." Sy hart klop opgewonde by die trappies af en gaan haal haar skoolrugsak. Sy haal 'n paar boeke uit om plek te maak vir hulle. Sy sit hulle in haar sak en sê: "Sj, julle moet nou saggies wees nê. Julle moenie beweeg nie." Sy groet vir haar mamma en pappa: "Bye, sien julle later." Op pad skool toe het sy so lekker met haar diere maatjies gepraat. Sy het nie eers agtergekom, maar skielik toe loop daar 4 van die kinders agter haar. Hulle het ook skool toe gegaan die dogtertjie agter haar vra: "Mam, met wie praat jy?" Lisa stop en draai om. "Ek praat met my beertjie maatjies." "Maar hoekom praat jy met hulle? Beertjies kan mos nie terugpraat nie." Haha lag die twee ander seuns. Sy sê: "Hulle kan maar lekker lag. Hulle praat met my." En skielik steek Zebra sy kop uit. Die vier kinders hop so hoog soos hulle skrik. "Wat?" Hoe is dit moontlik vra Anja? Hulle praat dan nou. Lisa vertel toe vir hulle die storie van die rooi akkers met die blinkers binne-in. Die ander twee diertjies het toe die ook hul koppe uit die rugsak uitgesteek. Hulle kon nie glo wat hulle sien nie. Bertus en Anja is Boetie en Sissy. Bertus vra, "Kan ons na skool by jou kom speel?" Natuurlik sê Lisa, Dan kan ek vir julle my groot boemuis wys. Hulle vyf het toe gesels, gesels skool toe gestap. Van daardie dag af was hulle baie goeie maatjies. Hulle het gereeld by Lisa en haar beertjie maatjies gaan speel. Lisa was nou so bly, want sy het nie net een maatjie gemaak nie, maar vier. Wat is daai borrels? Eendag was daar 2 eentjies. Die eentjies se name was Bella en Ben. Bella was maar baie skaam en skrikkerig vir alles. Ben was bang vir niks. Ben het baie van avonture en uitdagings gehou. Bella het baie daarvan gehou om saam met Ben te speel. Ben leer haar om nie so bang en skrikkerig te wees vir alles nie. Die twee entjies was baie goeie maatjies. Hulle het gebly in 'n groot dam. Hulle het baie maatjies daar gehaat. Die dam was vol visie maatjies. Daar was ook baie padda maatjies. Elke dag het hulle verby al hul maatjies geswem. Hulle het sulke lekker speletjies saam gespeel. Hulle het ook klomp speletjies opgemaak. Bella en Ben het vir Besie gaan kuier. Besie is 'n voeltjie maatjie. Sy bly aan die ander kant van die dam. Besie bly tussen die lelies in 'n groot neshuisie. Ben en Bella moet tussen die lelies inswem om by Besie se huisie te kom. Besie bly saam met haar mamma, haar pappa, klompooties en sissies. Lekker vroeg die volgende oggend begin Ben en Bella te swem na Besie. Hulle geniet dit om elke dag so te swem in die dam. Dit is so lekker om die oggendsonnetjie op hul vel te voel. Toe hulle by Besie se huis kom, hoor hulle somme vir Besie sing. Sy het die mooiste stem gehad. Besie was so bly om vir hulle te sien. Sy het Somer vinnig vinnig vir hulle die liedjie geleer. La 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 la. la. Sang alles saam. Dit is altyd so lekker by Besie se huis. Haar mamma maak die lekkerste koekies. Hulle het lekker lank by Besie gekuier daardie oggend. Besie se mamma het haar later geroep. Hulle gaan by haar ouma kuier en daar lekker middagete eet. Percy se mamma sê, "Dis nou tyd om buite te sê." "Oké okay, mamma," sê Percy. "Bye bye ala, bye bye Ben." Op pad huis toe, toesien Bella borrels wat uit die water uitkom. Sy het so groot geskrik dat sy vinnig agter die klip ingeswem het. Sy het vir Ben geskree, "Ben! Ben! Kyk, wat is daai?" Bella het nog nooit borrels gesien nie. Sy het nie geweet wat dit was nie. Ben was baie opgewonde en het nader gegaan. Dit is groot borrels. Hy kan glo wat hy sien nie. Wauw! Daar is so baie. Dit kom van onder die water sê hy. Opgewonde Ben druk sy kop onder die water in. Hy kyk of hy kan sien wat dit is. Hy kom weer op en sê: "Peela, Ek kan nie sien waar vandaan hierdie borrels kom nie. Ek gaan moet indyk en die borrels moet volg. Bella sê dadelik: "O nee, nee, jy moet nie. Wat as dit iets groot en gevaarlik is?" Voordat Bella nog iets kan sê, haal Ben 'n groot mond vol asem. Hy druk weer sy kop onder die water in. Af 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 gaan hy en volg die borrels. Jo, daar is daar 'n baie borrels. Wauw, dink hy by homself. Wat kan dit wees? Ek kan niks sien nie. Skielik sien hy, maar die borrels kom uit by 'n klip. Ben gaan om die klip om die borrels te volg. Hy spring terug soos hy skrik. Hy swem vinnig weer op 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 tot heel bo. Hy steek sy kop uit bo die water. "Sjoe," sê hy verlig en dankbaar. "Ben kan weer asemhaal." Bella vra, "Wat is dit? Wat het jy gesien?" "Sê, sê, sê," opgewonde maar bang vra Bella. "Ben is uit asem en sê, "Sjoe, ek het nou groot geskrik. Ek sal weer moet afswem om seker te maak wat ek gesien het." Toe ek Om die klip kyk, toe sien ek iets beweeg. Ek het so groot geskrik. Ek moes opgekom het om asem te kry bo die water. Hy vat nog 'n groot asem en swem weer af. Toe hy onder by die klip kom, toe sien hy maar dis twee oulike klein krappies. Een krappie is pers en die ander krappie is rooi. Die rooi krappie het verlig gesê "Weeena, ons het so groot geskrik toe jy vir ons kyk," ben sê. Hy het ook baie groot geskrik. Toe besef Ben dat dis die krappies wat daai borrels gemaak het. "Die perskrappies sê toe, ons is so bly jy het ons borrels gesien. Ons hoop elke dag dat iemand die borrel sien wat ons maak. Ons hoop iemand sien dit en volg dit af tot by ons." Peyn sê: "Sjoe, as dit nie vir Bella was nie, dan het ek nooit die bolls gevolg nie. So jy moet eintlik vir Bella dankie sê." Die rooi krappie vra: "Maar waar is Bella dan?" Peyn sê: "Kom ek vat julle bo na Bella toe. Julle kan dan self vir haar baie dankie sê, want sy is maar baie skrikkerig en bang." Sy was so bang geweest vir hierdie borrels wat sy gesien het. Sy wou nie eers afgegaan het nie, toet ek gesê ek sal my afgaan en gaan kyk wat die borrels is. Jyle kan aan my pote vashou. Dan swem ek op tot heel bo waar Bella vir my wag. Die twee krappies is so opgewonde. Hulle het elke dag gehoop dat iemand af kan kom om hulle te kan kom haal. Bella kan nie meer wag nie. Hulle droom al van wat hulle als gaan sien daarboue. Ben swem so vinnig soos wat hy kan, tot heel bo. Hy steek sy kop uit en haal diep asem. Ah, Bella, Bella, rooi wat. Maak die borrels. Jy sal nie glo nie. Bella is bangerig. Sy sê, "Wat? Wat? Wat is dit?" Dit was net twee klein krappies. Belle sê: "Wat? Twee klein krappies wat al daai borrels kan maak? Hoe het hulle dit reg gekry?" Die krappies klim op Bense rug en hou vas aan sy vere. Belle bekyk die twee krappies. Die krappie sê eers vir haar: "Baie, baie, baie dankie dat jy die borrels gesien het, want as dit nie vir haar was nie, Dan sou die krabbies nooit kon gesien het hoe dit buite die water lykie. Sy sê: "Wow, kyk hoe mooi en klein is julle." Die krabbies kan nie hulle oë glo nie. "Wow," sê die rooi krabbie. "Kyk hoe mooi is dit. Ek sien die son. Die son bak so lekker op ons dop. Die wolke, kyk hoe wit is hulle. Ek hoor voeltjies sing. En hoor hoe lekker waai die windjie." Sh, sh, sh. Dis so lekker om allerlei geluide te hoor. Die krabbies kyk na mekaar en sê: Ons droom het waar geword. Bella sê vir die rooi krabbie: Jy kan maar op my rug klim. Jyle kan op ons rug rondry, dan kan ons vir julle al ons maatjies wys. Hier is so baie maatjies. Ons het vismaatjies, Ons het voelmaatjies en daar is klomp insekmaatjies wat buite op die dam se wal sit. Die twee krappies is so opgewonde. Bella sê: "Oké, okay, veg is ons, kom ons gaan." Ooh, lekker sê die rooi krappie. Dit is so lekker om die sonnetjie te voel bak op ons dop. Hulle stop na 'n tydjie se swem. Ben sê: Ek kan elke dag vir julle kom haal. Dan kan julle bietjie by ons kom speel. Die perskrappies sê: "O, oh, wow, dankie Ben. Dit sal so lekker wees." Van daardie dag af was hulle sulke goeie maatjies. Hulle het so lekker saamgespeel. Die krappies het vir Ben en Belle ook gewys hoe om borrels te blaas. Nou kan Belle en Ben ook borrels blaas. Hulle het vir al hulle maatjies gewys. Die ander maatjies is so opgewonde om dit te leer. Elke dag het hulle gekyk wie die grootste en meeste bobbels kan blaas. Die bome met die verskillende kleure blare. Eendag was daar 'n boom. Die boom was baie groot en so mooi. Die boom het langs die rivier gegroei. Net een keer per jaar het die boom verskillende kleure blare gehad en dit net vir 2 dae. Daar was rooi blare, daar was geel blare, daar was oranje blare, groen blare en blou blare. baie diere het van ver gekom om te kyk na die groot mooi boom. Hulle kan nie glo dat daar so 'n boom bestaan nie. Helle moet dit met hulle eie oë sien om dit te kan glo. Een van die baie diertjies wat kom kyk het, was skilpad. Hy het gehoor as jy 'n groen blaar eet, dan kan jy vinniger hardloop. Hy het 'n kompetisie waaraan hy binnekort gaan deelneem. Hy gaan teen jakkels hardloop. Jakkels het vir hom gelag. <laughs> jakkels sê toe Jy sal my nooit kan wen nie. Ek is so vinnig soos blits. Ek oefen elke dag vir weke al. Die skilpad het gesê: "Môre sal ek jou wys." Ek gaan wen. Jakkals het gesê: "As jy wen, sal ek vir jou die mooiste huis by die rivier bou." Hy het al vir klomp diertjies daar by die rivier huise gebou. Skilpad het gesê: Oké, okay, jakkels, as ek vir jou wen, dan sal ek vir jou 'n maand lank kos aandra. Jakkels was baie opgewonde, want waar het jy nou al ooit gehoor van 'n skilpad wat vinnig kan hardloop? Jakkels het nie van die boom met die verskillende kleure blare geweet nie. Skilpad het toe na die boom geloop. Toe skilpad by die boom aankom, toe soek hy vir die groen blare. Hy het oral gekyk vir die blare, maar kon niks sien nie. Hy loop om die boom, hy kyk op, hy kyk af, hy kyk links en regs. Hy staan op die punt van sy twentjies. Hy het gedink, "O oh nee, ek moet die blare kry. Anders gaan ek môre definitief verloor. Dan moet ek vir jackals kos aandra vir 'n hele maand." Olifant het langs hom gestaan. Hy was besig om te kyk vir oranje blare. Hy wil graag so klein soos 'n muis wees. Hy is moeg daarvan om heeldag vir kos te soek. Om hom vol te maak, hy bly dan nou heeltyd honger. As hy klein soos 'n muis is, dan hoef hy nie heeldag te eet nie. Dan kan hy ook lekker in die rivier gaan swem en speel saam met al die ander diermaatjies. Olifant het afgekyk en vir Skilpad gevra: "Maar hoekom lyk jy dan nou so hartseer? Wat 'n kleur blaar soek jy?" Skilpad het gesê: "Ey Olifant, ek neem môre aan 'n wedstryd deel. Ek moet 'n groen blaar kry. Anders gaan ek nie vinnig kan hardloop soos ek wil nie." Olifant het gesê: "Nee, man. Jy moenie hartseer wees nie. Laat ek vir jou 'n bietjie help soek." En hy kyk en hy kyk en hy kyk. En Olifant pluk toe 'n groen blaar af met sy slurp. Skilpad se gesig helder op. Hy is so bly en so verlig. "Dankie, dankie Olifant." Skilpad het die groen blaar in sy sak gesit. Hy sal dit môre eet voor die wedstryd. Hasie het teen die boom opgespring en 'n blou blaar gesoek. Hy het gespring en gespring en uiteindelik toe sien hy 'n groot blaar en dis 'n bloue. Dis so mooi. Hy sê: "Nou kan ek agter die waterval invlieg. Yay, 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 yay!" Ek probeer al weke lank om 'n manier te kry om daar agter in te kom, maar die klippe is te hoog. Ek kan nie met my kort beentjies opspring teen die klippe nie. As ek kan vlieg, dan kan ek sommer deur die waterval vlieg en uiteindelik sien wat agter die waterval is. Hasie het opgewonde weggehop. So het elke diertjie 'n beurt gekry om 'n ou blaartjie te pluk. Die reël van die boom was dat jy net een blaar mag vat, sodat daar 'n blaartjie vir almal is. Volgende was Brink kon sepierd. Hy wil graag 'n geel blaar hê, dan kan hy so groot soos 'n olifant wees. Vir een dag kan hy net lekker blare eet aan die ander kant van die rivier. Hy het gesien Daar is 'n groot soet blaar, heel bo aan die boom se tak. Hy kan nie nou daarby uitkom nie, maar as hy so groot soos so 'n olifant is, dan kan hy al duisend lekker soet blaartjies eet. Beertjie het uiteindelik 'n beerd gekry. Hy wil die jaar 'n rooi blaar probeer. Dan kan hy so ver sien soos 'n arend. Beertjie wil graag sien wat daar hoog bo die berg is hy dink al lank daaraan om daar te gaan bly hy het gehoor daar's 'n groot dam en 'n groot grot waar sy beergesin kan gaan bly al probleem is dit is 'n hele week se stap soontoe hy eet sy blaartjie en stap so entjie tot hy die berg kan sien hy kyk en hy kyk En hy sê: "Jes, dit is waar. Daar is wel 'n groot dam en 'n grot. Ek gaan sommer nou vinnig huis toe gaan en dan kan ons sommer begin pak. Die son het gesak en die diertjies het sommer onder die boom aan die slaap geraak. Die volgende oggend was dit wedstreiddag tussen skilpad en jakkals. Skilpad het sy groen blaar geëet net voor die wedstryd begin het. Kriek was vandag die skeytsregter. Hy het geroep: "Oké, okay, julle twee, staan nou nader. Onthou, daar is geen reëls nie. Die een wat eerste by die rivier kom, wen." Kriek sê: "As ek sê 1, 2, 3, dan moet julle begin hardloop." Al die diere van die woud staan nader. Hulle het langs mekaar gestaan en op 3 toe begin hiltig hardloop. Jakkals het veg geskiet so vinnig so se vuurpyl. Skilpad het maar stadig begin totdat die blaartjie begin werk het. Toe begin skilpad al hoe vinniger en vinniger te hardloop. Hy het vykkals daar ver voor hom gesien. "Wauw, dink skilpad. Ek is besig om vykkals in te haal." Jakkals het agter hom gekyk. Hy kon nie sy oë glo nie. Hy het by homself gedink: Droomek dan nou? Hoe kan 'n skilpad dan nou so vinnig hardloop? Hy het net nog vinniger probeer hardloop, maar hy kan nie. Hy is reeds op sy vinnigste. Skilpad het hom verbygesteek en die wedstryd gewen. Dit was die eerste keer ooit wat Jakkels verloor het. Skilpad was so bly geweest. So 'n kompetisie het hy nog nooit gewen nie. Skilpad het toe sleg gevoel want hy was nie eerlik gewees nie. Hy het nie vir Jakkels vertel van die blaar wat hy geëet het nie. Jakkels het vir Skilpad gesê: "Pye geluk! Ek het nooit gedink dat jy vandag vir my gaan wen nie. Ek sal sommer dadelik jou huisie gaan bou by die rivier." Skilpad sê toe vir Jakkels: "Dankie Jakkels, maar ek het nie regtig gewen nie. Jy sien Ek het 'n groen blaar van daai mooi groot boom geëet. Dit het my laat vinniger hardloop. So jy is eintlik die wenner. Ek sal van môre af vir jou lekker kossies aandra, soos ons ooreengekom het. Ek wou so graag net voel hoe dit voel om een keer te wen. En so vinnig soos die wind te kan hardloop. Dit was ongelooflik. Jakkal sê toe Van wat praat jy, skilpad? 'n Boom met verskillende kleure blare. En jy sê die blare laat jou vinniger kan hardloop. Skilpad het toe vir hom die boom gaan wys en op pad soen toe, toe vertel hy vir jakkels wat elke blaar aan jou doen as jy dit eet. Toe hulle daar kom, toe was daar nog net 'n paar blare oor. Skilpad het gesê: "Kies nou een vir jou." Jakkels het gesê: "Dankie, maar ek is baie gelukkig met wat ek kan doen. Ek sal eerder my blaartjie vir iemand anders gee." Jakkels het toe gesê: "Kom ons gaan bou eerder vir jou 'n huis by die rivier." Hulle twee het geselsgesels gesels na die rivier gestap. Die hassie met die lang ore. Eendag was daar 'n hassie. Die hassie se naam was Casper. Casper het baie lank ore gehad. Hy het in 'n groot woud gebly en het saam met klomp diermaatjies gebly. Baie van die hasies het vir Casper gespot. Hy het nogal snaaks gelyk met silke lang ore. Hulle het altyd gesing: "Casper, Casper, haas met die lang ore, pas op, pas op, dat jy nie op jou ore trap." Ha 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 ha. Lag hulle altyd. Casper het altyd baie hartseer geraak as hulle hom so lelik spot. Sy mamma het altyd vir hom gesê: "Moenie dat dit jou so pla nie. Ek kan sien dit maak jou baie hartseer. Jy het pragtige lang ore. Onthou, jy kan baie beter hoor as hulle." Soos die tyd aangegaan het, het Casper meer en meer van sy lang ore gehou. Hy het besluit As Eloem weer gaan spot, gaan hy net omdraai en wegstap. Sy lang ore het hom gehelp om teen hoë bome op te spring. Hy het sy ore om die boom se tak gedraai en dan het dit hom gehelp om heel bo te kom en nie af te val nie. Langs die rivier groei daar groot bome. Die takke van die bome hang so bietjie oor die rivier se wal. Hy wou baie graag aan die ander kant van die rivier kom. Daar is baie lekker kos. Eendag toespring hy op teen die boom langs die rivier. Met die hulp van sy ore kon hy sommer vinnig vinnig oor die rivier kom. Hy het van een boom se tak gespring na 'n ander boom se tak tot hy oor die rivier is. Hoera, dink hy by homself. Ek is so bly ek het lank ore. Anders kon ek nou nie oor die rivier gespring het nie. Toe die ander diertjies sien hoe hy sy ore gebruik en oor die rivier kom, was hulle baie spyt dat hulle nie sulke lang ore gehad het nie. Hulle moes wag dat die rivier eers op sy vlakste is voordat hulle oor die rivier kon gaan. Net 1 keer 'n jaar gebeur dit dat daar omtrent niks water in die rivier is nie. Dis dan al kans wat al die diertjies het om oor die rivier te gaan. Aan die ander kant van die rivier is daar baie lekker kos. Daar is soet blaartjies, klomp vrugte, bessies en die heerlikste neute. Elke jaar wag al die diertjies geduldig tot daai dag aanbreek. Dis net dan wanneer hulle oor die rivier kan gaan. As die rivier se water so laag is, moet hulle dan omtrend hard werk. Vir daai paar weke werk hulle dag en nag om kosse te gaan haal aan die ander kant van die rivier. Dit is net vir 4 weke lank wat die rivier so min water het. Dan begin die rivier weer stadig, stadig voller en voller water raak. As die rivier vol water is, Dan moet hulle weer 'n hele jaar wag voordat hulle weer oor die rivier kan gaan vir kosse. Die tyd het weer aangebreek en al die diertjies van die woud is so opgewonde. Die rivier se water gaan nou een van die dae weer so min wees, dan kan almal weer kosse aan die ander kant van die rivier gaan haal. Skilpad en slakkie stap nou elke dag rivier toe om te kyk of die water al minder geraak het en elke dag moet hulle net weer terug huis toe stap daar het klaam daar verby gegaan en die rivier se water bly net hoog die diertjies het bekommerd geraak hulle het besluit dat hulle almal onder die groot boom langs die rivier bymekaar gaan kom hulle moes saam 'n plan dink sodat hulle oor die rivier kan kom want hulle kos raak dan nou op elke dag het hulle iets anders probeer eendag het hulle 'n blaar bootjie gebou skilpad het op dit geklim en begin roei so vinnig soos hy henties kan maar die water was net te sterk die water het die blaar bootjie af en af en af in die rivier gevat die volgende dag hulle 'n groot houtboot gemaak wat groter en swaarder was as die blaarbootjie. Die keer was dit groot genoeg en vier van die sterkste hasse het opgeklim en so vinnig soos hulle kon met hulle hande begin roei na die ander kant van die rivier. Hulle het halfpad gekom, maar weer die water was net te sterk in alle het af en af en af in die rivier gegaan. Die water was net te sterk en die rivier was hopeloos te breed. Casper het gedink hy moet aan 'n heeltemal ander plan dink. Hy het na sy aapmaatjie gegaan en vir haar gevra: "Maar hoe kom jy dan elke keer oor die rivier?" Sy het gesê: "Ons gebruik die langvaringplante Wat af in die boom hang om oor die rivier te swaai. Ons swaai van een varing na 'n ander varing. Kasper bly so tydjie stil en sê: "Ek het dit, ek het dit. Ek het 'n plan. Ons moet 'n brug oor die rivier bou. Dan kan almal oor die rivier gaan reg deur die jaar. Daar sal dan oorgenooeg kos wees vir almal. Ons kan die lang varing plante afblik en dan dit aan die een kant van die boom vasmaak en dan spring ek oor en nou maak die ander varing vas aan die boom aan die ander kant. Casper het sy plan vir al die ander diertjies gaan vertel. Al die diertjies was so bly. Vir die volgende paar dae het almal mooi saamgewerk en varings gevleg. Die apies het die varings afgebyt met hul groot tande. Dan het die bokkies die varings opgetel met hul bekke en gevat na die hassies toe, waar die hassies die mooiste varings gevleg het. Die dag het aangebreek wat Kasper die varings gaan vasmaak aan die ander kant van die rivierse boom. 1 2 3, hier gaan ek. Die varings was nogal swaar, maar gelukkig het Kasper lank ore gehad wat hom gehelp het dat hy nie in die rivier val nie. Hoera, skree almal. Casper het toe die varing aan die boom vasgeknoop. 'n Paar uur later van knope maak en heen en weer spring, het hulle 'n pragtige varingbruggie. Wie gaan die bruggie uittoets? vra skilpad. Ek sal, ek sal, skree aapie opgewonde. Almal staan nader. Sjo, die rivier lyk like maar rof sê aapie. Oké, okay, hier gaan ek, sê hou vas aan die kante van die bruggie. Dit swaai links en regs en links en regs so sy stap. Almal moedig vir Api aan. Kom aan Api, jy kan dit doen, skreeu Slucky. Nog net 'n paar trietjies, skreeu Jakkels. Api gee net nog 'n trietjie en yes, ek het dit gedoen. Volgende is skilpadseperd en toe Slucky Almal was so honger en hulle het in 'n lang ry gestaan om elk 'n beertjie te kry om oor die bruggie te gaan. Soos die weke aangegaan het, het almal gehelp om nog vier brûe te bou sodat hulle nie vir 'n hele dag moet wag net om oor die bruggie te gaan nie. Van daardie dag af, hoef hulle nooit weer te gewag het vir die rivier se water om laag te raak nie. Diertjies het van ver gekom, elke dag om kossies te kry aan die ander kant van die rivier. Die diertjies wat vir Casper gespot het oor sy lang ore, het vir hom jammer kom sê. Hulle het ook gesê, "Baie dankie Casper, dat jy aan hierdie wonderlike plan gedink het. Ons is so bly, jy sukkel lang ore, want nou het ons hierdie pragtige brug en ons kan nou reg deur die jaar kan ons lekker kossies gaan kry." Niemand van ons gaan nou honger ly nie. Casper het gesê: "Ag, dankie julle, maar ek is net te bly dat ek aan 'n plan kon gedink het. Kom ons gaan dan gaan haal ons vir ons kos aan die ander kant van die rivier. Ek is so lus vir daai soet blaartjies." En hulle al die maatjies het toe saam-saam oor die bruggie gegaan en heerlike kossies gaan eet. Lara se opwindende seevakansie. Dis vakansietyd en almal is opgewonde. Sand, see, son en klomp speel is wat vir Lara voorlê. Hulle gaan by haar ouma kuier by die see. Haar ouma en oupa het 'n groot strandhuis. Tot biks die hond is opgewonde. Almal is besig om te pak. Lara pak haar strandsak met emmertjie en grafie. Haar Boetie pak sy rooi bal in. Haar Vooraba sissie pak haar gunsteling beertjie in en pikk sit met sy speeltou in sy bek by die voordeur. Hy weet dis vakansietyd. Dit is altyd vir haar die lekkerste tyd van die jaar dan ho haar mamma en pappa nie te werk nie. Hulle gee dan sommer baie aandag aan haar en haar poetie en sissie. Alles is nou ingepak en almal is in die kar. Buks lyk like so snaaks met sy tong wat uithang. Buks kyk by die venster uit en blaf vir die motors wat verbyry. Hulle sing liedjies en speel speletjies op pad na ouma en oupa se huis. Wie kan die see eerste sien was altyd haar al gunsteling speletjie. Hulle het gery en gery en gery. Toe skielik skree Lara, "Ek sien die see, ek sien die see!" Hulle moet nou net afdraai in die straat, dan sien hulle ouma en oupa se huis. Ouma en oupa wag alreeds vir hulle voor die huis op die stoep. Almal klim uit en is so bly om vir ouma en oupa te sien. Ouma en oupa sê: "Jena, my gele het alom groot geword." Hulle ouma, hulle oupa sê Lara opgewonde en gee vir hulle 'n groot stywe druk. Hulle sakke is nog nie eers uitgepak nie, toe sê Lara. Kan ons asseblief seë toe gaan? "Ja, ja, ja," skree haar poetie. Hulle is so opgewonde. Almal is reg en alles is ingepak vir die seeuitstappie. Sonhoed, handdoeke, sonbrandroom, kossies en koeldrank. Papa dra die sambrele, ouma dra vir baba sussie, oupa dra die sak met al die kos. Mama hou vir Bix aan 'n leiband vas en Lara en haar Boetie dra al hul strandspeelgoed. Die strand is net in die pad af. Darm nie te verse stap nie. Toe hulle by die see kom, to sien hulle klaam kinders. Die kinders swem, hulle bou sandkastele en speelte lekker. "Sjoe, die strand is darm vol," sê Mama. En mens hoor net gesels en gelag. Dis so lekker by die see. Lara haal diep asem en sê: "Wow, die see ruik so lekker." Ah, ruik sy. Dis so lekker om die sand tussen my voete te voel. Dis lekker koud. Hulle soek 'n plekkie op die strand vir hulle. Pappa slaan die sambrele op. Ouma, oupa, Bootie en haar sussie Es sommer al klaar op pad water toe. Hulle gaan daar in die vlak water speel. Hulle skop bal vir mekaar. Mamma speel met Bix en sit onder die groot rooi sambreel. Pappa moet nou nog net die blou sambreel opslaan. Lara gooi haar handdoek uit op die sand en gaan sit daarop. Sy druk haar voete in die sand. Sy begin kyk al die mense en kyk of sy vir iemand bekend sien. Toe hoor sy iemand roep haar naam. "Lara, Lara!" sê dit opgekyk en ver Anri, haar beste maatjie gesien waai. Hulle is saam in graad 1 gewees die jaar. Anri kuier ook by haar ouma en oupa die vakansie. Lara staan op, hardloop na Anri waar sy besig was om 'n sandkasteel te bou. Lara sê: "Dis 'n pragtige sandkasteel. Kan ek jou help bou?" Natuurlik sê Anri. Hulle bou en speel heerlik saam. Vir die volgende week het hulle elke dag see toe gegaan en lekker gespeel en geswem. Hulle het ook elke dag geoefen om die mooiste sandkasteel te bou, want môre is dit sandkasteelkompetisie dag. Die volgende oggend is hulle alsomere vroeg by die see. Hulle het 'n lekker plekkie vir hulle gesoek wat naby die dune was. Daar is alsomer baie kinders. Almal weet vandag is sandkasteeldag. Lara en Andri is baie opgewonde, net soos al die ander maatjies. Die eerste prys is 'n bootrit vir 15 mense. Om die Bessie Eiland. Die Bessie Eiland is so 15 minute se ry met 'n boot van die hawe af en daar bly klomp robbe. Sy dink dit sal nou die lekkerste pret ooit wees. Sy was nog nooit op 'n boot nie en wil baie graag die robbe gaan sien. Reg is ons sê Lara en hulle begin om hulle kasteel te bou. Hulle begin om die mure van hulle kasteel te bou. In die middel van die kasteel wil hulle 'n groot gat maak. Dit moet so diep wees dat net hul koppe uitsteek. Hulle grawe en grawe en grawe. Sjoe, my arm is lamsie, Anrie. Sy gaan bietjie koeldrank vir hulle kry. Lara grawe nog 'n bietjie en hoera, ons het dit reg gekyk. Kyk Anrie. Net my kop steek uit, lag <laughs> sy. Hulle het so bietjie gerus en toe verder gegrawe. Hulle klim toe weer in die gat. Hulle het mooi trappies afgemaak tot in die gat dat hulle in en uit kan klim. Lara grawe nog en skielik voel sy iets harde einde my vinger. Sy grawe versigtig en haal die voorwerp uit. Andri sê: "Wat is dit?" Laura sê: Dit lyk soos 'n gedeelte van 'n sleutel. Dit lyk baie oud. Sy vee die sand af met haar hemp. Sy kyk af en sien: Maar dit lyk of daar nog 'n gedeelte is van hierdie sleutel. Die sleutel is so groot soos haar hand. Dis 'n houtsleutel. Laura sit in die gat en wonder: Wat sal dit dan nou oopsluit? Sy kyk rond. Sy grawe verder en vul nog iets hard. Anrie klim uit die gat en bring 'n emmer water sodat hulle hierdie sand kan afgooi. Dan kan hulle beter sien wat dit is. Kyk, s'ie Lara, as jy die sleutel op sy kant sit, dan pas dit in soos 'n puzzel. Hulle probeer die houtblok uit te grawe. Diep houtblok sit vas en dit lyk of dit baie diep in die grond afgaan. Hulle kan dit nie uitkry nie. Lara sê: "Ek wonder wat moet gebeur of hoe die sleutel werk, want niks gebeur nie." Andri sê: "Miskien is dit omdat die sleutel gebreek het. Dis hoekom daar niks gebeur nie." Hulle tyd raak nou min. Dis al laat die middag. Andri sê: "Kom ons los dit vir nou." Laat ons net eers ons kasteel klaar bou, anders gaan ons nie klaar kry nie. Lara staan op en klim uit die gat, maar toe skielik gly haar voet en sy val terug. Haar hand druk hard op die sleutel. Die sand begin te bewe. Andri gryp Lara se hand en help haar vinnig uit by die gat. Hulle staan terug en skielik sien hulle net 'n groot sandwolk. Hulle kan niks sien nie. Dis net stof voor hulle. Toe die sand stof gaan lê, toesien hulle die mooiste sandkasteel. Almal het om hul kasteel kom staan en hulle kan hulle oog glo nie. Dis die mooiste en die grootste kasteel wat hulle al gesien het. Lara en Andri kyk vir mekaar. Kan jy nou glo? Tuisleet het ons gehelp om ons sandkasteelkompetisie te wen. Hoorra, skree Lara. Sy tel die sleutel op en sit een gedeelte van die sleutel in haar sak. Sy gee die ander gedeelte vir Anri. Anri sit dit ook in haar sak. Hulle besluit saam: "Dit gaan van nou af ons gelukbringers wees." Hulle het sommer vroeg daai aand gaan slaap. Almal was lekker moeg. Die volgende oggend Hulle almal op die boot rit. Almal is so opgewonde. Mamma het vir hulle 'n lekker piknikmandjie ingepak, vol heerlike goed om te eet. By die hawe het hulle verander en haar gesin gekry. Hulle almal klim op die boot. Sjo, maar dis darem 'n groot boot. Dis 'n dubbelverdieping. Daar is klomp sitplekke bo en onder. Hulle wil natuurlik bo sit. Dan kan hulle lekker versien. Die boottrip was wonderlik. Hulle het klomp dolfyne gesien. Hulle het ook toe om Bessie Eiland gery waar hulle baie robbe gesien het. Hulle het dit probeer tel, maar sjo, daar was net te veel. Dis amper weer tyd om huis toe te gaan. Lara en Andri het elk hul gedeelte van die sleutel uitgehaal en dit vas in mekaar gesit op die bank voor hulle ek wonder wat hierdie sleutel nog kan doen sê lara